Goeiemôre almal. Baie welkom by ons nagmaalsdiens vanoggend. Ons gaan vanoggend voorsang begin met Psalm 6 vers 1 en 2 en sonder dat ons dit weer afkondig Psalm 147 vers 4.
Goeiemôre geliefde gemeente. Baie welkom aan almal wat vanoggend saam met ons hier is in die erediens en ook baie welkom aan die besoekers wat hier so is. Mag elkeen van ons vanoggend in die bediening van die sakrament van die nagmaal waarlik die Here beleef en waarlik ook gevoed word met die Here. Vanoggend is daar 'n kerkraad besluit dat almal wat belydende lidmate is van die gemeente en almal wat aansoek gedoen het vir nagmaal, wel nagmaal mag gebruik. So die wat aansoek gedoen het vir die nagmaal, by my of by een van die ouderlinge, dit is goedgekeur en julle kan ook dan nou aansit aan die nagmaalstafel. Ons begin vanoggend deur mekaar aan te moedig en op te roep om saam deur die poorte in te gaan met lofsang in sy tempelhof. So geliefdes, Psalm 100, so kom voor die God van hemel en aarde en ons loof hom deur saam te sing vers 1, 3 en 4. Die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Hy laat my rus in groen weivelde, hy bring by my waters waar daar vrede is, hy gee my nuwe krag, hy lei my op die regte paaie, tot eer van sy naam. Geliefdes, genade en vrede vir julle, van God die Vader en die Here Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan voort met ons lof van die Here en ons sing saam Psalm 150 vers 3. Loof God, dit is sy bevel. Met die helder siter 'n simbale spel. Loof hom met die klinke mentaal van die vrolike simbaal. So kom ons loof die Here uit volle bors, omdat ons dankbaar is om ook in sy teenwoordigheid te wees. Daarna gaan ons saam ons geloof bely.
Saam met ons lof van die Here kan ons openlik getuig en bely dat elkeen van ons in ons harte oortuig is daarvan dat ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. En in Jesus Christus sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, wat die angste van die hel tot in die dood toe ondergaan het. Hy wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die liggaam en die ewige lewe. Amen. Ons lees saam die wet van die Here in Eksodus 20, soos wat dit vir ons opgeskryf is. Net soos wat die katekismus in 3 dele gedeel is, die lende, die verlossing en die dankbaarheid, is die erediens ook baie keer in dieselfde. Ons sien in die verootmoedigingsdeel van die diens, hoe ver ons verlore was, waar ons ellende regtig is. En in die woordbediening hoor ons van ons verlossing. En dan antwoord ons deur dankbaarheid. So ons lees vanoggend die wet van die Here om te sien regtig dat ons nie aan alles kan voldoen nie. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here, jou God, hy's onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de en die 4de geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie. Want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is dit die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus en daarom het die Here dit as 'n gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie valse getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie. Ook jy 'n slaaf of 'n slavin, 'n bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. As antwoord op die diens, sing ons saam Skrifbring 10:1, vers 3 en vers 4. Gee ons, want ons gebrek is groot, vandag ons daaglikse brood. Bewys ons tog barmhartigheid en skeld ons, Heer, ons skulde kwyt, soos ons in skuldvergifnis verhul wat aan ons skuldig is. Vers 4, lei ons nie in die donker land, die wêreld van versoeking, want ons is so swak, verlos ons van die bose as hy sy vangnet span, want U kom toe die majesteit en die krag en eer in ewigheid. Ons sing dit in antwoord op die wet van God, om te wys hoe afhanklik ons is, en ons vra ook deur middel van gebed, dat die Here ons dan ook sal krag gee, om die versoeking te weerstaan, en ons te verlos van die bose wat sy vangnet span.
direk na die sing hiervan gaan ons oor in ons gebed. Want U kom toe die majesteit en die krag en die eer in ewigheid, Here. En daarom prys ons die Here. Daarom prys ons U. Here, en ons wil al vir almal om ons aanmoedig. Prys die Here, die hele hemel. Prys hom in die hoë hemel. Prys hom alle engele. Prys hom alle hemelwesens. Prys hom son en prys hom maan. Prys hom sterre. Prys hom hoogste hemele. Prys hom water. Prys hom land. Want hy het beveel en alles is geskape. Hy het beveel en alles het 'n vaste plek en tyd ontvang. Here, vanaf die aarde af sal ons U aanbid. Vanaf die aarde af sal ons saam met die see diere, die oseane, die weerlig in die haal, die sneeu in die wolke, die stormwinde, die berge, die natuur, alles saam sing, loof en U prys. Here, U het dit alles in werking gestel. Here, ons ellende is groot. Maar steeds terwyl ons sondige, nietige mense is, wil ons U lof besing. En daarom, hoe langer hoe meer ons steeds lewe hier, Here, ons U lof besing. Terwyl ons vandag ook so saam in die erediens is, om te aanbid, om U woord te aanhoor, Here, laat ons ook so saam getuig van ons lof aan U. In 'n wêreld wat gevul is met versoeking, Here, bid ons en ons vra nederig voor U dat U ons sal versterk vandag ook deur die prediking. Wees 'n lamp vir ons voet op die pad, sodat ons nie sal struikel oor die klippe van versoeking nie. Wees 'n lamp, Here, want U woord is die ware lig en die weg om te volg. Versterk ons, Here, bemoedig ons, vertroos ons en herinner ons aan dit wat Christus vir ons gedoen het. Spreek tot ons, Here, want die dienaars en die dienaresse ons luister. Amen. Geliefdes, ons kyk na 2 tekste vanoggend. Die eerste ene is Matteus 4 vers 1 tot 11. Ons fokusvers is vers 10 en dan kyk ons ook saam na Jakobus 4 vers 7 tot 10.
Ons fokusvers in Jakobus is dan vers 7. Toe is Jesus deur die Gees die woestyn ingelei om deur die duiwel versoek te word. 40 dae en 40 nagte het hy niks geëet nie en naderhand het hy honger geword. Die versoeker het toe gekom en vir hom gesê: As u die seun van God is, sê hierdie klippe moet brood word. Maar hy, wat dan natuurlik Jesus is, antwoord: Daar staan geskrywe, 'n mens leef nie net van brood nie, maar van elke woord wat uit die mond van God kom. Daarna neem die duiwel hom na die heilige stad toe en laat hom op die hoogste punt van die tempel staan en sê vir hom: As u die seun van God is, spring af. Daar staan mos geskrywe: Hy sal sy engele oor u opdrag gee en op hulle hande sal hulle jou dra, sodat jy nie jou voet teen 'n klip sal stamp nie. Jesus sê vir hom: Daar staan ook geskrywe: Jy mag die Here jou God nie op die proef stel nie. Toe neem die duiwel hom na 'n baie hoë berg toe, wys hom al die koninkryke van die wêreld met hulle pragt en sê vir hom: Dit alles sal ek vir u gee as u neerval en my aanbid. Maar Jesus sê vir hom: Gaan weg, Satan, want daar staan geskrywe: Die Here jou God moet jy dien en hom alleen dien, aanbid en hom alleen dien. Daarna het die duiwel hom met rus gelaat en daar het engele gekom en hom versorg. Ons lees dan ook Jakobus 4 vers 7 tot 10. Jakobus, soos ons weet, is 'n brief wat geskryf is. En Jakobus praat spesifiek oor die versoeking wat daar ook is en die duiwel wat die hele tyd probeer aanval in die gees vir die gelowige om hulle te laat struikel. En dan sê Jakobus 4 en dan sê hy in vers 7: Onderwerp julle dan aan God, staan die duiwel te en hy sal van julle wegvlug. Nader tot God en hy sal tot julle nader. Was julle hande sondaars en reinig julle harte heiligelaars. Bekla julle ellende, treur en huil. Laat julle vrolikheid in 'n rou verander en julle blydskap in droefheid. Onderwerp julle in nederigheid voor die Here en hy sal julle verhoog. Net tot daar. Ons twee fokusverse is vers 10 van Matteus en vers 7 in Jakobus. Maar Jesus sê vir hom: Gaan weg, Satan, want daar staan geskrywe: Die Here jou God moet jy aanbid en hom alleen dien. Vers 7 van Jakobus: Onderwerp julle dan aan God, staan die duiwel te en hy sal van julle af wegvlug. Die tema van vanoggend: gebruik jou Bybelkennis om versoeking te weerstaan. Christus stel ons in staat om dit te kan doen. Dit is steeds deel van die reeks prediking opgeroep en uitgedaag. Broers en susters, as jy kennis het om 'n kar se wiel om te ruil, dan sal dit jou help wanneer jy in die sop beland. Nie waar nie. Indien jy weet hoe om 'n vuur te maak, sal jy waarskynlik altyd gaarkos kan hê. Nie waar nie. Indien jy 'n motor besit en jy weet nie hoe om 'n wiel te vervang, dan gaan jy waarskynlik baie binnekort in die sop wees. Indien jy nie 'n vuur kan maak nie, dan gaan jy waarskynlik honger ly as daar geen ander alternatief is nie. So vra die diaken, hulle weet. Indien jy nie die landswette ken nie en jy op die pad is en jy ry 160 in 'n 80 sone, is daar groot moeilikheid wat vir ons wag. Dan is ons in die sop. So wat probeer ons doen met hierdie voorbeelde? Wanneer daar kennis is, sal ons daai kennis kan gebruik in situasies wat nodig het, dat ons die kennis gebruik. Ons sien hoe Satan, die verleier, die leenaar, die slang van ouds, het nie opgehou met sy listige maniere in die tuin van Eden in Genesis en dit daar gelaat nie. Reg deur die skrif sien ons hoe hy besig is. Nog meer sien ons hier in die teks wat ons gelees het, dat hy steeds besig is in dit met Christus.
Christus word versoek. Een van die eerste dinge wat gebeur nadat Christus gedoop is en voordat hy sy bediening begin het, sien ons in Matteus 4 vers 1, hy is deur die Gees in die woestyn ingelei om deur die duiwel versoek te word. Christus moes vir 40 dae en 40 nagte in die woestyn deurbring en hy het niks geëet nie. Terwyl hy in die woestyn was, het die duiwel 3 keer na hom toe gekom en hom probeer versoek. Maar nou kom die eerste vraag, hoekom is Christus in die woestyn gewees? Nou kom vir 40 dae. 40 in die Bybel simboliseer 'n verandering of dit simboliseer 'n vernuwing, 'n nuwe begin. Dink maar as ons dink aan Christus waar hy nou gedoop is en nou verander sy lewe waar hy dan nou in die bediening ingaan en begin die woord verkondig, waar wonderwerke plaasvind, waar hy besig is om God bekend te maak. Dink maar aan die 40 jaar in die woestyn van die Israeliete. Vir 40 jaar lank was hulle in die woestyn gewees en hulle was opstandig gewees teenoor die Here en uiteindelik is daar 'n verandering bewerk sodat die wat opstandig was teenoor God nie in die beloofde land ingegaan het nie, maar wel hulle kinders. Daar was 'n verandering in die lewe van die volk en hulle gaan nou die beloofde land ingaan. Dink maar aan Noag. Wat 'n verandering het daar nie plaasgevind nie. Die tweede vraag wat nou kom is, hoekom was Christus versoek in die woestyn, terwyl hy daar was? Hy was versoek, omdat Satan sy fokus, sy perspektief wat op God gerig is, wil wegvat. Daardie fokus wat op God alleenlik gerig behoort te wees. En elkeen van ons lewens ook. Probeer Satan wegvat, sodat Christus sy doel moet mis. Satan sal alles in sy vermoë probeer om dit reg te kry. Maar selfs sy beste is nie enigsins niks in vergelyking met Christus nie. Want hy het die alvermoë, die alwetendheid om te weet waar hy sy vertroue moet plaas. So ons sien in Matteus dat selfs Christus spring nie die versoeking vry van die Satan nie. Geliefdes, dink net vir 'n oomblik by jouself. Christus was in die woestyn gewees. Droog, dor. Daar's ons nie, hy het nie kos geëet nie. Hy het waarskynlik honger begin word. Baie van ons kan skaars 2 dae sonder kos gaan en dan wil ons alles in ons vermoë doen om die kos in die hande te kry. Wat sal ons doen om daai kos in die hande te kry? Ons sien dit in ons samelewing. Steel, lieg, bedrieg, selfs bedreig. Alles in ons vermoë. Ons sal selfs ingee vir versoeking om net iets te kry, want ons kan nie sonder dit nie. Maar Christus wys dis moontlik. In die oorspronklike teks gebruik Matteus die woord perazo, wat vertaal kan word vir versoeking, met ook toets of getoets word. Satan wou Christus toets met 3 verskillende toetse. En terwyl Christus in die woestyn was, moeg, waarskynlik moeg, kwesbaar, uitgeput want hy het nie kos om te eet om sy kragte op te bou nie. Kom hy juis daar wanneer hy die swakste is en die meeste afhanklikheid tot God moet bewys. In die geval dat ons kwesbaar of moeg of honger word, sou ons waarskynlik nie dit teenstaan nie. Maar Christus staan sterk. Hy weet op wie hy afhanklik is of van wie af hy afhanklik is. Maar die harde waarheid is dat ek en jy sal dit nie kan doen nie. Ek en jy word daagliks versoek deur Satan. Ons sondig baie keer. Of dit doelbewuslik is, ek kies om nou te steel, of ek kies om nou te lieg, of miskien onwillekeurig. Gewoonte sondetjies. Ons word versoek deur Satan. Ons sondig dan. Wat beteken sonde? Sonde beteken ons het die merk gemis. As ons sonde 'n definisie moet gee, sal dit wees.
Die doel wat God ingestel het of voorgeskape het, is gemis. Net om dit 'n bietjie meer duidelik te maak vir die kinders. Byvoorbeeld, as ons 'n koffiebeker sien, kan ons water daai drink, maar dit is gemaak vir koffie. As ons 'n blompot het, kan ons water daai drink, maar dit is gemaak om blomme in te sit. So dit mis sy oorspronklike doel. En dieselfde met sonde. Wanneer ons sonde doen, dan mis ons oorspronklike doel. Ons mis die doelwit wat God daar gestel het. Ons is oorlaai in ons huwelik byvoorbeeld. Ons mis die doel. Dan volg daar 'n geskree, 'n gevloek, 'n geskel, emosionele mishandeling. Dan sondig ons. Ons is oorlaai en angstig in ons werk en wil seker maak dat alles goed verloop en daardie oomblik wanneer daar 'n probleem is, dan wil ek nie die blame vat nie. Ek wil nie geblameer word nie. So ek sal die blame op iemand anders plaas. Dan mis ek die doel. Ek vat nie verantwoordelikheid vir my eie nalatigheid nie. Ons is oorlaai en ons is angstig met ons kinders se vol programme. Daar's die heeltyd nog iets, elke dag. Dan volg onnodige druk op die huisgesin en die gevolglik baie keer, in genadiglik nie in alle gevalle nie, word kerklike aktiwiteite eers afgeskaf. Ons is oorlaai en ons is frustreerd met die rentekoers wat al ewig styg, die brandstofprys wat al ewig styg, dan mis ons die doel met ons dankgawes. En ons gee dit nie, want ons wil seker maak ons begroting klop. Satan kom juis wanneer ons een van twee uiterstes beleef om ons te versoek. Die eerste uiterste is wanneer dit so goed gaan, dat ek dit naalaat om my Bybel te lees. Dat dit so goed gaan, dat ek naalaat om te bid. Want wanneer dit goed gaan, het ek nie meer 'n lysie om af te lees en sê ek soek dit, ek soek dit, ek soek dit nie. Want dit is soms moeiliker om te sê dankie, dankie, dankie. So die een uiterste is wanneer dit goed gaan met ons. Ons los ons Bybel, ons los ons gebede, ons los ons verhouding met mense by die kerk, ons los meelewing. Want dit gaan mos goed by my. Ek het nou geld om vakansies weg te gaan, naweke weg te gaan. Wie het nou eintlik kerk nodig? Die ander uiterste is dat dit so sleg gaan met my. Wanneer ek gebuk gaan onder hartseer, uitdagings, beproewings, siekte, 'n siekbed, nog 'n operasie, nog 'n siektebehandeling, nog 'n siekte. Dan roep ek tot die Here en dan vergeet ek dat ek nog steeds dankbaar moet wees al is dit in daardie situasie, maar dan het ek 'n lysie waar ek vra. Gee. En dan mis ons dit ook. So die duiwel versoek ons juis wanneer ons kwesbaar is. Geliefdes, elkeen van ons doen sonde. Maar die bedoeling van vanoggend is nie om ons net te herinner aan die sonde nie. Maar soos die Heidelbergse Katekismes ook doen, ons moet weet hoe ver verlore ons was. Die ellende waarin ons gedompel is. Die versoeking wat wel sal kom, oor en oor 3 weke weer, en oor 'n maand weer. Ons moet weet hoe ver ons in die ellende was, sodat ons waarlik kan besef wat ons ook vanoggend vier met die nagmaal. Christus het gekom vir my en jou om ons te sonde straf te dra, sodat ons alles kan werp in ons verhouding tot God, sodat ons skoon kan staan voor God, vergewe van ons sonde, met vrye toegang tot God. En dan kan ons uiteindelik 'n lewe van dankbaarheid leef, waar ons in versoeking steeds kan vas staan, sterk staan, stewig op ons fondasie Christus. Ons sit vanoggend hier en ons het waarskynlik sonde gedoen vroeër die week. Ons het waarskynlik op iemand geskree op die pad of iemand gevloek. Ons het dalk nie gestop by die stopstraat nie. Ons het dalk sleg gepraat van iemand of ons het geskinder oor dinge wat glad nie ons aangaan nie. Maar selfs, dit kan dalk vanoggend gewees het voor kerk.
En daarom is dit so belangrik om ons sondes te bely voor God. Want ons sê nie ons kom na die nagmaalstafel toe omdat ons perfek is nie. Want ons is nie. Ons is gebroke, sondige mense. Maar ons kom na die nagmaalstafel toe omdat ons saligheid buite onsself in Christus soek. Nie omdat ek die hele week nie 'n enkele sonde gedoen het nie, maar juis omdat ek weet, as ek werklik berou het oor my sonde en dit voor God bely en onsself verootmoedig voor hom, sal hy dit vergewe. Vanoggend word ons weer herinner dat Christus die versoeking deurstaan het, sodat ek en jy ook kan. Ons kan die versoeking deurstaan. En as ons nie die versoeking deurstaan het nie, en wel val, kom herinner die Heilige Gees ons weer vanoggend dat ons kan opstaan, en nie bly lê in die sonde nie. Dat ons kan opstaan en nie in sak en as sit, en net kla oor my ellende nie. En daarom moet ons konstant in gesprek met God wees, om ons te vergewe, ons sondes te bely. Christus het aan die kruis gesterf, sy bloed is gegiet, sy lewe is nie gespaar nie, juis sodat ons sonde se straf gedra kan word. Daar waar ons val, kan ons opstaan, juis as gevolg van dit. Geliefdes, God het werklik 'n wonderlike ding gedoen, deur die offer vir my en jou. Kom na die nagmaalstafel toe vanoggend, almal wat gesondig het en dit bely het voor God, weet hoe afhanklik hulle is van God, in hulle nood en ellende. Kom na die nagmaalstafel toe, volk van God, want ons Vader voorsien vir ons, en hy stel ons in staat en maak ons sterk. Geliefdes, kom na die nagmaalstafel toe en word weer herinner aan waar jou sterkte lê, sodat jy jouself kan onderwerp aan God, selfs in versoeking. En dat die Heilige Gees ons herhaaldelik daaraan sal herinner. Amen. Geliefdes, in antwoord op die eerste deel van die prediking sing ons Psalm 119 vers 22 en 25. Dat U my verdruk het, Heer, dit was enkel goed vir my, want daardeur het U my dieper in U kennis ingelei. Daarom is dit my veel beter as die allerrykste skat, meer as al die goud en silwer, wat die wêreld kan bevat. Ons sing in antwoord daarop, vers 22 en 25, waarin ons plekke sal inneem vir die formulier van die nagmaal.
broers, susters en kinders. Groot is ons vreugde en nog groter die opwinding omdat ons as liggaam van Christus deel gehad het aan die sakrament van die nagmaal. Ons het pas die verlossing van ons Here Jesus Christus of die dood van ons Here Jesus Christus gevier vir ons verlossing wat daar gekom het. Ons word herhaaldelik weer opnuut herinner aan wat hy gedoen het. Maar ons moet ook in gedagte hou dat deur die liggaam van Christus, die bloed, wat ons ook dan nou gevier het en geniet het, saam met mekaar verkook is met die hemelse spys en drank, gaan hierdie liggaam, hierdie bloed, hierdie liggaam van Christus, ons ook versterk om vas te staan wanneer versoeking kom. Want Christus het die versoeking deurstaan. Daar is 3 baie spesifieke areas wat die Satan aangeval het by Christus. Die eerste area wat hy aangeval het is liggaamlike behoeftes. Christus was honger. Hy het nie geëet of gedrink nie. Liggaamlik het hy die behoefte gehad om iets in te neem, om te versterk. Dis die eerste versoeking wat die Satan gee. Liggaamlike behoeftes. Dan beveg Christus die Satan se leuns en sê daar staan geskrywe, 'n mens leef nie net van brood nie, maar van elke woord wat uit die mond van God kom. So die eerste behoefte, die liggaamlike behoefte, die leuns wat die Satan daaroor vertel, kom staan Christus teen. Dis kan ons weet dat fisiese behoeftes sal voorsien word, maar fisies is nie die enigste ding wat saak maak nie, ook geestelik. Die tweede area van versoeking waar Christus versoek word, is die emosionele behoefte en die vaste vertroue in sekuriteit. Hierdeur toets Satan Christus of hy hooghartig gaan word of hoogmoedig gaan word. Hierdeur stel Satan ook op die proef deur te sê, maar jy is mos die seun van God. So jy sal mos veilig gehou word wanneer jy van 'n gebou of 'n berg of 'n kraans af spring. So spring. Die engele sal kom om jou te beskerm. Jy sal nie jou voet in 'n klip staan nie, stamp nie. Dis die leuen wat Satan kom vertel vir Christus. Maklik kan hy sê, maar gaan die Here regtig voorsien? Gaan die Here regtig my help? En dan kom Christus en hy weerstaan hierdie leuen van die Satan weer en hy sê dat jy mag die Here jou God nie op die proef stel nie. Deuteronomium 6 vers 16. In Deuteronomium 6 vers 16 verwys dit ook met die gebeure waar die volk in opstand gekom het teenoor God. Die derde versoeking wat daar kom, is die geestelike behoeftes. Sal God werklik alles laat meewerk, sodat die kruisiging loop soos dit moet loop? Satan kom en probeer Christus 'n alternatief gee. God sê dat jy gaan dan die hoof van die liggaam wees, en jy gaan dan die koning oor die konings wees, maar gaan hy dit werklik doen? Kyk, ek gee vir jou al hierdie koninkryke, ek gee vir jou alles, alles sal joune word as jy my net aanbid. So Satan kom met die derde een, en hy probeer Christus versoek. En dan sê Christus, en hy haal aan, Deuteronomium 6 vers 13, die Here moet jy alleen aanbid. Want God voorsien in elkeen van hierdie 3 behoeftes, liggaamlik, geestelik, en in die sekuriteit, emosioneel, dat hy wel sal voorsien. Wees verseker, geliefdes, daar in ons swakheid, waar ons miskien mag val in die versoeking, wanneer ek veel eerder wil opgaar, want ek is bekommerd oor die dag van môre, gaan daar genoeg wees. Selfs daar sal God voorsien. Buitendien ons bid in die Onse Vader, gee ons vandag ons daaglikse brood. Nie gee vir ons genoeg kos vir 'n 3-gang maaltyd vir die volgende 2 maande nie. Ons sê, gee vir my vandag my daaglikse brood. So dit wys op daai afhanklikheid tot God vir nou. Hy sal voorsien. Daar waar ons in ons swakheid val, in die versoeking om erkenning te kry, al die eer kom die Here toe, nie ons as mens nie.
Wanneer God dit wil hê en hy wil dit beskik, sal hy erkenning gee op die gepaste tyd. Moenie erkenning vir jouself toeëien nie. Dieselfde met oordeel. Moenie veroordeling tot jouself toeëien nie, maar beoordeel die sonde. Daar waar ons in ons swakheid nie dit kan weerstaan in ons geestelike lewe nie. Waar ons Bybels een kant sit, maar ons sal later versterk. Onderwerp onsself aan God. Bid. Leer ken God. Geliefdes, die kruks van die saak kom in. Hoe moet ons prakties versoeking oorkom? Deur middel van Bybelkennis. Deur middel van die bystand van die Heilige Gees. Dit gaan nie oor hoe oulik ons is nie. Telkens het Christus dit gesê, daar staan geskrywe. Wanneer hy sê, daar staan geskrywe, het hy Bybelkennis. En omdat hy Bybelkennis het, skrifkennis, kan hy vir die Satan sê, maar daar staan geskrywe. Christus kom wys duidelik vir ons hier, dat Bybelkennis is nie net vir kinders in sonnaarskool en katekisasie nie. Dit is vir elkeen van ons om die versoeking te teenstaan. Wanneer ons Bybelkennis opskerp, moet ons dit doen in die vorm van Bybelstudies, prediking, deur gesprekke met medegelowiges oor God. Want wanneer ons dan in ons versoeking kom, dan kom herinner die Heilige Gees ons weer aan wat waar is, wat reg is, wat God sê. Ek en my man sukkel, of ek en my vrou sukkel. My oë dwaal. Ek sien iemand anders wat dalk mooier of slimmer of meer diensbaar is as myne. Dan herinner die Heilige Gees ons aan Matteus 5 vers 28. Elkeen wat na 'n vrou kyk om haar te begeer, reeds in sy hart met haar egbreek gepleeg het. Bybelkennis help ons om dit te weet. Die Heilige Gees herinner ons daaraan. Ek sukkel met my finansies en ek kan nie deur 'n maand kom nie. Dan kom herinner die Heilige Gees ons in Filippense 4 vers 6. Moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking met danksegging aan God bekend. Hoe gaan ek deur nog 'n siekte kom of deur nog 'n swaar kry? Hoe? Waar is die Here? En dan kom herinner die Heilige Gees ons in Jakobus 1 vers 2. Julle moet bly wees wanneer allerlei beproewings oor julle pad kom, want soos julle weet, as julle geloof die toets deurstaan het, stel dit julle in staat om te volhard. Ek probeer die waarheid praat by die werk, in verhoudings waar ek is, maar elke keer het dit 'n negatiewe gevolge vir my. Ek probeer by die werk alles doen wat reg is, maar soms kom dit terug en ek worstel en dan word ek blameer vir alles. Miskien, en verskoon die Engels, maar dis die beste uitdrukking wat daar is, if you can't beat them, join them. En die Bybel kom leer ons presies die teenoorgestelde daarvan. Want Christus sê in Matteus 5 vers 12, wees bly en verheug, want julle loon is groot in die hemel. Hulle het immers die profete voor julle net so vervolg. So wanneer jy opstaan vir die waarheid en vir God, bly opstaan daarvoor. Al beteken dit dat jy vervolg word. Al beteken dit dat jy te nagekom word. Want die Heilige Gees herinner ons, so was dit ook met die profete voor ons. Wanneer allerlei beproewings en versoekings op ons pad kom, onthou dat Christus ons wys hoe om dit te oorkom en dit te teenstaan. Geliefdes, elkeen van ons, insluitend ek, die ouderlinge en die diakens, elke lidmaat, moet ons Bybelkennis verskerp. Ons moenie sê ek sal môreoggend of vanaand nie, doen dit nou. Volg die praktiese raad wat Jakobus 4 vir ons gee. Wanneer ons hierdie Bybelkennis het en ons versoek word, dan kan ons onsself onderwerp tot God, die duiwel teenstaan, en dan sal hy van ons wegvlug. Matteus 5 vers 11. Daarna het die duiwel hom met rus gelaat, en daar het die engele gekom en hom, wat Christus is, versorg. Geliefdes, ek herhaal,
Onderwerp julle aan God. Staan die duiwel teen in elke versoeking en hy sal van jou wegvlug. Amen. In antwoord op die prediking in die geheel sing ons skrifbringing 14:2 vers 1 sowel as skrifbringing 14:5 vers 1. Beide is op dieselfde melodie en albei sluit ook baie mooi by mekaar aan. So ons sing albei hierdie skrifbringings direk na mekaar waarna ons dan weer ons plekke kan inneem. Al sou die vrye boom nie bot nie, al sou die wingerd sonder druiwe staan, die graan verdor, die vrugte boorde weggooi, die beeste klein vee alles vergaan. Nog sal ek juig en bly wees in my God, want my God voorsien. Geliefdes, daar is nou geleentheid vir die afdra van liefdegawes en kollekte. In die diens is dit vir die diens van barmhartigheid en by die deure is dit vir die klasses of vandat ons nou 'n synode is vir die nasionale synode van die gereformeerde kerke in Namibië.
Ons sing as slotsang Psalm 147 vers 5 en vers 7. Ons is pas weer verkoop met die hemelse spys en drank en daarom gaan ons 'n lofsang sing. Laat nou jou stem, o Salem reis, o Sion wil die Here prys. Hy dek jou dig van slag en stoot, versterk jou poorte teen die dood. Let wel ook daarop, Psalm 147 is 'n lofpsalm. Antie gaan hom ook vir ons speel soos wat hy geskryf is, en daar is 'n opeenvolging van paar vinnige note, want dit is 'n lofpsalm, nie 'n treurmare nie. So ons gaan saam sing Psalm 147 vers 5 en 7. Geliefdes, gaan uit en jy weet, staan versoeking teen en weet dat die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal oor jou sy gesig laat skyn, jou gebede verhoor en aan jou sal hy sy vrede gee. Amen. So ons het vanoggend reeds begin met die gewone Sondag erediens se goedertjies voor die erediens ook. Ons het gebedsbediening gehad, gemeentevoorsang, ontmoeting met die Here was nou en dan het ons die kom kuier na kerk. So almal is welkom om na kerk 'n koffie te kom drink hier agter in die saal en dan om 12 uur, soos ons gebruik is daar gemeente ete. Julle is almal baie welkom om saam te kom eet. Daar is nie 'n koste nie, jy wil dit betaal nie. Betaal net met jou teenwoordigheid dat jy saam met ons kom eet. Dit is waarmee ons kan betaal. So bring julle 'n drinkdingetjie saam en dan sien ons mekaar om 12 uur. Dit beteken nie ons hoef huis toe te gaan en dan terug te kom nie. Ons kan sommer net hier bly. Ons kan saam kuier en hier bly, sulke dinge. Goed, so maandag het ons gewone rooster wat ons volg vir die Bybel lees vir die jaar. Dit het onder my aandag gekom dat van die dele is dalk 'n bietjie langer as ander. So ek het vir die persoon ook gesê dat wat ek gewoonlik doen is ek lees die stukkie die ene helfte in die oggend en die ander helfte later deur die dag. So dit is nie nodig dat 'n mens een skoots die hele stukkie deurlees vir daai dag nie. So Dinsdag is dit dan Amandelbloeisels Bybelstudie om 10:00, die gemeente Bybelstudie om 6:30 die aand. Woensdag die Woltannies en dan ook die Bybelstudie van Sinmaak per video op die WhatsApp groepie. Hierdie week is daar nie katekisasie nie, daar's ons 'n tikfout wat ons almal ontgaan het, Zander, so dis nie jou skuld nie, maar volgende week moet nie daar staan nie. Daar moet staan hierdie week. So hierdie week is daar nie katekisasie nie, volgende week is daar wel katekisasie. Les 3, Lukas, les 5 en dan Psalm 73. Dan belangrike datums. Die Koinonia het laasweek al afgeskop, maar die volgende Koinonia is die 18de Februarie om 6:00 die aand. Dan het ons die 2de Februarie ons Môremark. So Môremark, dit gebeur in die oggend. Wat's fout?
Februarie, ek is jammer, ek is 'n maand laat. Ek is so jammer. Ek is jammer. So Maart maand, dankie. Sien almal, ek kan ook 'n foutjie maak. So Maart maand, 2 weke van nou af, die 2de Maart, nie Februarie. Dankie Jana. Wat die môre mark plaasvind, so dit gebeur in die oggend. Almal is baie welkom. Daar's natuurlik weer alles. Koeke en terte en kindervermaak en net alles. Kom net. En dit gebeur die 2de Maart. Die 9de Maart is dit die Susters Saamtrek. Die tema vir hierdie jaar is leer groei deur alle seisoene. So die Susters trek saam met die Gereformeerde Kerk Windhoek Suid die 9de Maart om 9:00 die oggend, so 7:15 vir 9:00. Dit is R180 per persoon en dan is daar gewoonlik 'n klomp, wel nie per persoon nie, per dame. So per suster R180 per dame en dan is daar gewoonlik eetgoedjies en drinkgoedjies en 'n spreker wat kom praat. Ja, so almal is baie welkom. Susters, as een van julle nie vervoer het nie, moenie dan by die huis bly nie. Ons het baie karre in die gemeente. Ek sal selfs die ouderlinge se arm draai dat ons vir Charlene die bakkie gee om Windhoek toe te ry. En dan sal genoeg vervoer. So daar sal ons genoeg vervoer. Asseblief praat met Elmien as jy vervoer nodig het. En as julle een van julle byvoorbeeld 'n verskriklik groot kombi het waar 35 mense kan sit, asseblief stel dit ook beskikbaar vir die dag vir die susters. En dan kan hulle ook Windhoek toe gaan en saam kuier. Onder meelewing, Dr. Beate se suurstof is gestabiliseer. Ons is baie dankbaar daaroor. Sy het vir my laat weet laasweek Sondag het sy die diens gekyk en toe ons sê dat haar suurstof, sy nog steeds op suurstof is, net na die preek toe hulle die suurstof afhaal en sy was nog nie weer op suurstof nie. So ons is baie dankbaar dat haar suurstofvlakke ook gestabiliseer het. Dan oom Hans. Oom, welkom terug. Ek het nog nie die reisattestaat teruggekry nie, maar welkom terug. Oom was in die hospitaal gewees, ons is baie dankbaar oom is uit. Dan die Jessie is ook baie dankbaar. Ja, ek weet sy is baie opgewonde. So oom, baie sterkte ook met die herstel tuis en ons is baie bly om oom weer hier te sien. Dan verjaarsdag hierdie week. Anita Blou verjaar die 17de Februarie en dan Simonei die 17de Februarie. In die diens was die kollekte vir die diens van barmhartigheid. By die deure is dit vir klasses of in nou ons geval vir die nasionale synode. Diensbeheerde vandag het ons geen ouderling nie. Dis vakant. Marshall het gesê hy sal dit op homself neem om dan die diensbeheer te vat. Diaken is Johan Greef. Volgende week is dit oom Milton Jerry wat aan diens is. Dan ontvang ons en ons sê goeiemôre aan 'n paar mense wat nou, julle het nou al 'n paar nuwe gesiggies gesien in die gemeente. So ons is opgewonde om 'n paar mense te verwelkom. So ons sê eers baie welkom aan Tannie Trisha en Azaria Smith. So hulle kom van Gereformeerde Kerk of nee, NG Kerk Grootfontein en Hervormde Kerk Grootfontein. So baie welkom aan julle. Hulle sit vanoggend daar agter. So as ons nou gaan koffie drink, sê maar hallo vir hulle. Dan die volgende mense het ons vir Stefan, Shanay en Ariella Heineke. En ek besef dis nie die prentjie wat julle vir my stuur het nie, so ek weet nie waar die prentjie vandaan kom nie. Maar baie welkom ook aan julle. Julle het hulle daarom al 'n paar keer gesien in die gemeente en hulle het ook 'n paar keer koffie gedrink. So dis die tweede keer wat ons sê hallo en welkom. So welkom. Dan het ons daarna vir Japie en Lisandri pap en voes. Julle het hulle ook al gesien in die gemeente. Ja, Japie sit hier voor. Lisandri is nie vanmôre hier nie. Nee, sy is nie vanoggend hier so nie. O, sy is siek. Sy voel nie lekker nie. Okay. So die mooier een van die twee op die prentjie is ongelukkig nou nie vandag hier so nie. Dis Lisandri. So sê asseblief ook vir haar, ons sê baie sterkte. Maar ja, en baie welkom ook hier so by ons. So Lisandri, nee, hulle is vandag terug. Lisandri was in ons gemeente gewees, soos wat baie van die ouer lidmate weet. Sy het ook belydenis onder Dominee Teens afgehandel en dan ja, so welkom terug. Die volgende skyfie, nou kan ons gaan. Nicoline Lemmer, dit is Tannie Esme se suster. So sy is nou nie vandag hier nie. Sy is ook siek. Sy is van die Nederduits Gereformeerde Kerk, Pionierspark. So ons verwelkom haar ook met attestaat. Sê ook asseblief vir haar Tannie, baie sterkte. Ek het vanmôre ook met haar gepraat, boodskap stuur. So maar sê asseblief ook vir haar alle sterkte. En as daar enigiets is, dan laat ons ook kan help. Goed. Daar's nou 'n klomp nuwe mense en ons het ook vir AB Blou, baie van julle sal hom ook weet van die ouer lidmate. Hy kom van die Gereformeerde Kerk Gobabis af met attestaat. So ons sê ook vir hom goeiemôre en welkom. Ek sien hom nie so vinnig nie. Nee. OK. Goed, maar in 'n geval, daarso is daar 'n paar nuwe gesiggies. Kom ons gaan sê vir hulle hallo en hoor hoe gaan dit?
En van waar af hulle kom? Oom Loot wil iets sê. O, ja, baie dankie, ja. So Jan de Wet, julle ken vir Jan de Wet, die sanger. Jan de Wet is 'n sanger wat nogal lekker kinderliedjies ook gesing het op 'n stadium. Dit is alles Bybels, ek noem dit maar net. So Jan de Wet kom Okania toe. Volgende week Dinsdag om 3 uur is volgende week Woensdag die 13de. 3 uur. Dinsdag is die 13de dan, hè? Ja. So ek het foute gemaak vanmôre al en Tannie Trudy ook. So dit is die 13de Dinsdag om 3 uur by Huis Sonder Sorge. Dit is totaal en al gratis. So julle is baie welkom om saam te gaan bywoon daar waar Jan de Wet optree. Ja, so kom ons gaan praat oor al hierdie dinge en vele ander foute wat ons graag maak terwyl ons koffie drink. Kom ons gaan kuier na kerk.